Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle met 'n gebed te kan bedien vandag. Is altyd lekker om te bid of hoe. Kom ons sluit die oë. Here in Jesus naam, baie baie dankie vir hierdie nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie dankie vir u hand van rus oor ons deur die nag en dankie Here dat ons versterk en verfris was sodat ons vanoggend kon opstaan om hierdie nuwe dag te betree. Dankie Here. Vader, ek bid dat die hand van sukses oor elke boeta en sissa sal wees vandag. Vader, ek bid dat in hulle arbeid, laat dit voorspoed voorbring, liewe Here. Laat dit wat hulle doen in Jesus naam voorspoedig wees. Ek bid, liewe Here, vir bonatuurlike krag in situasies, vir goddelike wysheid in besluite en keuses wat moet geneem word vandag. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook dat elkeen goeie moed sal hê en positiwiteit vir dit wat hulle moet aanpak vandag in Jesus naam. Liewe Here, mag elkeen deursettingsvermoë hê in dit wat hulle vandag moet doen in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U ook asseblief elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie dag en vir hulle asseblief veilig hou waar hulle ook al gaan en waar hulle moet wees. Vader, ek bid vir elke persoon wat vandag na stede toe gaan waar hulle 'n besigheidstransaksie moet beklink of waar hulle 'n besigheidsproposisie gaan aanbied. Vader, ek bid dat U vir hulle leiding sal gee, dat U vir hulle wysheid sal gee en ek bid vir insig. Asseblief, Here, ek bid ook om hulle te beskerm waarvan hierdie stede ver is. En Here, waar daar sommige van hierdie stede is wat onveilig is, bid ek U kosbare bloed oor elke een. Asseblief, Here, en laat U engele U kinders bewaar. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed vir oggend. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen.